mag van die gelowige. En hierdie preek bring ek spesifiek oor 'n paar persone. Ek het 'n ruk terug 'n preek gebring en toe sluit ek my laaste gedeelte af met hierdie sleutelwag. En toe kom die persone na my toe en sê, maar kan ek nie dit verduidelik, dit wat ek toe gepreek het nie. Daai laaste stuk. So ek het hierdie preek regtig gebring op grond van die laaste stuk. Daar agter sit iemand wat ek nie kan sien nie, dit gaan my die hele tyd pla. Denise, ek kan nie eers jou kopie sien. Skryf net nie. Die onderwys bly maar in my bloed. Dit moet uit. Goed, ons kyk nou na Matteus 16 vers 19. Matteus 16 vers 19. En ek sal jou die sleutel van die koninkryk van die hemele gee. En wat jy ook op die aarde mag bind, sal in die hemel gebonde wees. En wat jy ook op die aarde mag ontbind, sal in die hemel ontbonde wees. Hou dit net hier so Anthony. Dit sê, wat ek dan hier op die aarde bind in die naam van die Here, sê die Here, as ek dit hier bind, is dit in die hemel gebind. En as ek dit hier ontbind, is dit in die hemel ontbind. So God gee my autoriteit met my mond as gelowige om te kan bind. En dan weet ek dus in die hemel gebind en te kan ontbind en dus in die hemel ontbind. God gee ons die autoriteit daarvoor. Dankie. En wat sê 18 is hy? Matteus 18:18. Voorwaar ek sê vir julle, alles wat julle op die aarde bind, sal in die hemel gebonde wees. En alles wat julle op die aarde ontbind, sal in die hemel ontbonde wees. God kom en hy sê vir ons dat hierdie autoriteit, stel hy tot ons almal se beskikking wat kinders van God is. Maar ons verstaan dit nie en ons gebruik dit nie. En daarom dat situasies gebeur, dat 'n ding aanhou herhaal in 'n familie of in 'n persoon se lewe, omdat daar nie struktuur in beweeg en iemand sy plek inneem en staan vir dit waarin hy glo nie. Jesus maak voorsiening dat al die gelowiges kan heers op die aarde. Hoe word dit verkry? Waarvan verkry ons hierdie autoriteit? Op grond van Jesus se lewe, sy kruisdood en ook sy opstanding. Die feit dat Jesus die prys kom betaal het, is ek nie baie hard nie. Dit klink vir my so verwaard is so skade. Stil nie die Sorry. Goed. Nou sê ons, op grond van die feit dat Jesus gelewe het op aarde, dat hy gekruisig is, dat hy opgestaan het hy die weg vir ons gebaan, sodat ons hierdie mag vir onsself kan toeëien. Hy het ons in ons posisie herstel as verteenwoordigers van God hier op aarde, op grond wat Jesus kon doen het. So Jesus het die weg gebaan, so nou kom God en hy herstel ons posisie en hy gee ons hierdie autoriteit op grond van wat sy seun gedoen het. Daarom word ons waarmakers van sy woord. Ons word nou verteenwoordigers van God, wat nou oor die skepping moet heers. Nou wil ek u vra, sou u dink, kom ons wees nou eerlik met mekaar, sou u dink dat ons as gelowiges heers oor die skepping? Sou u dink ons heers oor alles wat verkeerd gaan in die skepping? Nee, ek dink aan vanoggend toe aantrek, toe staan ek en dink aan 'n vriendin wat sy dogter 16 jaar terug 'n verskriklike depressie aanval gekry het en dit moet hospitaal geland het met depressie, maar soos in baie erg. Toe vra ek my vriendin, kan ek vir jou dogter gaan bid vir die depressie? Want ek weet my vriendin se ma en haar ma se broer het selfmoord gepleeg as gevolg van depressie. So dis 'n bloedlyn vloek wat daar loop. Toe sê sy, ja, ek kan gaan, en toe 'n dag voor die tyd, toe sê sy vir my, nee, sy dink, sy kom miskien môre uit, ek moet dalk maar nie gaan nie. En daai vrou het vandag nog depressie, en daai vrou word vandag nog opgeneem.
En so kan ek vrede gevalle van wat in bloedlyne loop, wat in mense se lewe gebeur vir u noem. U sien, ons verstaan nie dat ons die vermoë het om te kan heers op hierdie aarde, dat ons oor die vermoë beskik om goed wat nie van God is nie aan te spreek en vas te vat. En ons weet nie dat ons die autoriteit het nie. Op watter wyse ontvang ons hierdie? God gee vir ons, Jesus gee vir ons hierdie sleutelmag. Hy gee hierdie sleutelmag aan die kerk per se. Met ander woorde aan die eklesia, aan almal, al die kerke, al die gelowiges, kry hierdie mag om beheer te kan neem oor ons lewens. En hy gee dit ook aan elke gelowige. So elke klein kindjie kan beheer neem op grond van die feit dat hy 'n gelowige is. Hoekom? Hoekom gee God dit vir ons? Om ons te help om die stryd te kan stry hier op aarde. Kom God en hy gee vir ons hierdie vermoë om te kan heers. Kom ons kyk die teksvers. Alles wat julle, die gelowiges, op die aarde toesluit of bind, sal ook in die hemel toegesluit wees. Met ander woorde, as jy dit uitspreek, sê God, ek kom en ek sê amen op dit wat jy nou net verklaar het. En dan sê die vers, alles wat julle op die aarde oopsluit, sal in die hemel oopgesluit wees. God sê, dit wat jy dan losmaak, vryheid, jy het nie meer depressie nie. Jy is nou vry van jou depressie. Dit wat jy oopsluit, 'n normale lewe, 'n lewe van vreugde, 'n lewe van aanbidding, wat ook al. God sê, as jy dit oopsluit, is dit oopgesluit in die hemel. Ons sien die Griekse woord vir bind is deel. Dit beteken om te bind. So, om iemand in boeie te bind. En om te onbind is logo. Dit is om los te maak. Nou, ons taak as gelowiges is dan om in 'n sekere situasie te kom bind. En dan as ons gebind het, kan ons dit nie net los nie. Dan moet ons wat ontbind ons in die plek van dit wat ons gebind het. Ons verkry die reg hiertoe van God, om sy stem hier op aarde te kan wees, om te echo wat God sê in sy woord. Nou, ek is dit so wonderbaarlik. Ek kry vanoggend vroeg 'n WhatsApp, en ek dink by myself, jette, maar dit is vreeslik dat iemand so vroeg in die oggend as ek 'n WhatsApp bestuur, wat hulle sê op die campus is daar nou issues, dat sekere van die studente uitgemoor gaan word. En hulle is bekommerd vir die campus. En dan dink ek myself, reg, wat doen ek? Deel, wat hierdie goed? Ontbind God se krag, ontbind vrede, rustigheid. Verstaan jy? Ek het almal seker ook die WhatsApp gekry van waar hulle nie gisterand die vorige nag tussen 12 en 3 uur getree het vir Suid-Afrika. Wie van julle het dit gekry? Interessant. Ek het vir julle gesê van my boekie wat my man vir my gebring het van Kanada. Wat hulle sê, as jy oorwinning wil behaal oor enige saak en jy bid by die Here oor 'n spesifieke saak en jy daadwerklike uitkoms nodig, is die beste tyd om te bid 12 uur in die nag tot 3 uur in die oggend. In die vroeë môre ure kom God en hy ontmoet jou. So dit was vir my interessant dat hierdie WhatsApp gesê het, ons bid vir Suid-Afrika van 12 tot 3, want dit is die tyd wat daar krag in is. Hoekom is dit nodig om ons gesagposisie te verstaan? En ons dien ons nie ons gesagposisie verstaan en die sleutel mag verstaan nie. Hou die duiwel aan met werk en die mense bly gevangene in die duister. Is dit nie verskriklik? So as ons nie gaan toetree en hierdie sleutel mag gebruik nie, gaan die duiwel net aanhou en die mense gaan aanhou gevangenes wees van die duiwel en hulle gaan aanhou met dit waarmee die duiwel hulle trek. So hulle bly 'n gevangene in die duister. Kom ons kyk na Lukas 10 vers 19. Kyk, ek gee aan julle die mag om op slange en skorpioene te trap
en oor al die krag van die vyand, en niks sal julle skade aandoen. So vir jou, as gelowige, om toe te tree in 'n situasie wat jou kan bang maak, kom die Here en hy sê vir jou, moenie bang wees nie. Ek gee jou die autoriteit om te kan toetree in hierdie duisternis en autoriteit te neem, sodat jy die persoon uit die duisternis uithaal. Ons moet verstaan, dit maak nie regtig saak wat die issue is wat die persoon het nie. Al is hy met wat besig, al is hy 'n dwelmverslaafde, al is hy 'n alkoholverslaafde, nikotienverslaafde, wat se verslaafde skryf met snoep? Drugs, verdowingsmiddels. En dis nie terreine wat jy ken nie. Jy het nie daai kennis nodig nie. Al wat jy nodig het om te weet, is wat God kom en vir jou sê, dat hy sê, my kind, neem my autoriteit op en spreek dit aan en ek sal dit oorwinning bring. Jy hoef nie kennis te dra van drugs of van wat dit nog al betref nie. En jy hoef nie bang te wees nie, want jy word 'n werktuig in God se hand. God sê, wanneer jy toetree, sal hy deur die Heilige Gees vir jou die autoriteit gee om dit te doen. Kom ons kyk Matteus 12 vers 29. Of hoe sal iemand in die huis van 'n sterk man ingaan en sy goed roof, as hy nie eers die sterk man gebind het nie? Nou daar, ek moet dit, ons mag nie baie goed nie. Ek wil dit verduidelik, dat jy moet eers bind, voor jy kan losmaak. Jy kan nie losmaak en dan wil bind nie. Jy moet eers die sterk man gaan vasvat, en dan kan jy God se genade losmaak. So baie keer kry ek dat mense by my sê, maar ek het nie kennis oor dit nie, ek weet nie daarvan nie, ek weet nie van alkoholverslawing nie, ek weet nie van drankverslawing nie, hoe moet ek dit hanteer? Jy hoef nie daarvan te weet nie, gaan net en bind die sterk man in hierdie geval. Bind hom en neem die regte standpunt in wat ek nou vir u gaan verduidelik. En dan, as dit klaar is, dan spreek ons God se genade oor dit uit. Kom ons kyk bind. Ons het gesê bind in Grieks is dio. Kom ons kyk as ons bind. Op grond van God se belofte, nou, hoe bind ek? Op grond van God se belofte neem ek my autoriteit op en sê, so op grond van God se belofte, jy kan nou sê, Matteus 18:18, op grond van hierdie belofte van God, neem ek my autoriteit in, en ek tree toe in die naam van Jesus Christus. Nou kom ek, so ek neem my autoriteit in, op grond van Matteus 18:18, en ek kom in die naam van Jesus Christus, en nou spreek ek die Gees aan. Nou sê ek, gestel dit is drank, dan sê ek, Gees van baggers, ek bind jou in die naam van Jesus Christus. Dis vir die drankgees. Nikotiengees, dan sê op grond van Matteus 18:18 gee God my die autoriteit, en in die naam van Jesus Christus kom ek en ek bind die gees van nikotien, of ek bind die gees van alkohol, of ek bind die gees van veelwywerry, of watter gees dit ook al is. Jy spreek hom by die naam aan. Bind daar die gees. Ek bind hierdie gees, en dan sê jy die persoon se naam. Sê, ek bind hierdie gees van waghuis in tieners se lewe. Ek kan se leer die houvas wat die vyand op jou lewe het. Jy moet hierdie houvas wat die vyand op sy lewe het, moet jy kanselleer. Ek neem nou standpunt in en ek kanselleer dit, en ek verklaar dat die houvas oor hierdie persoon tot niet is. Nou, dit was die deal. Nou kom ek by die loop en ek kom en ek ontbind. En voor jy dit doen, sê jy, hierdie gees wat jy gebind het, stuur jy na die voete van Jesus toe. So wat hierdie gees moet iewers gestuur word. So jy stuur hierdie gees
na die voete van Jesus toe, sodat Jesus besluit wat hy met hierdie gees doen. Jare terug het hy ons geleer, jy stuur hom in die diepte van dit, in die diepte van dat, maar stuur hom na die voete van Jesus toe. So ek bind hierdie waggersgees en ek stuur jou na die voete van Jesus toe. Nou kom ek en ek ontbind. Nou sê ek, Here, op grond van Lukas 10 vers 19, gee U ons volle mag oor die vyand. Daarom ontsluit ek nou God se vrymakende gees oor tieners uit. So op grond van Lukas 10 vers 19 kom ek en ek maak oor tieners los. Ek sê nou maar sommer 'n naam. Ontsluit ek God se vrymakende genade oor sy lewe. Ek spreek dit uit. Ek spreek uit dat die verslawing geen houvas verder op hom sal hê nie. So ek spreek dit nou, want die Here sê, wat ek spreek, so sal dit wees in die hemel ook. So ek sê, hy sal nou voortaan geen verslawende gees verder hê nie, daar sal geen houvas op hom wees nie. Ek dank U nou, dat U 'n vrymakende genade en verlossing oor hom losmaak. So nou kom ek en ek sê vir die Here, Here, dank U, dat U hierdie persoon vrymaak en dat U hom losmaak van dit wat hom gebind het. Dis altyd 'n dubbele handeling. So ek bind die magte en ek ontbind God se vrymakende magte. So ek bind wat verkeerd is en ek ontbind God se krag, sy liefde, sy vrymaking van dit wat daardie persoon gebind het. Hulle sê, that's to bind and to loosen is not praying. So dis nie regtig 'n gebed wat jy doen nie, dis 'n proklamasie wat jy maak. It's not praying, but rather executing a commission with the authority of the Spirit of the risen Lord. So jy neem jou autoriteit in. Dis belangrik in ons gesinne, in ons werksomstandighede, in die sfeer waarin jy beweeg. As jy sien dat die vyand kom en hy bind 'n persoon en jy sien dat daardie persoon word die slaaf van 'n omstandigheid, dan het jy as gelowige 'n verantwoordelikheid om toe te tree en daardie persoon te gaan vrymaak van dit wat in sy lewe is. En weet jy, dit vat 10 minute. Al wat dit vat, die Here het net een iemand nodig om toe te tree en in te tree. Ek het al my klein kindertjies gesien. Het jy al skreeuende, blerrende klein kindertjies gesien wat nie ophou nie? En ek het met my eie oë gesien as ek gaan en vir die kind kan en sê in die naam van Jesus bind ek nou hierdie gees wat jou laat toetree, onnatuurlik, bo-natuurlik, hierdie gees van eie wil, ek bind hierdie gees en ek maak nou, ek stuur dit na die voete van die Here, en dan maak ek God se vrede, God se rus, God se kalmte oor die persoon los, en dan word dit 'n rustige ding. Ek het al baie in my lewe gewonder, dat as ons hierdie goed in ons huisgesin en in ons familie gaan toepas, watter verskil sal ons in mense se lewens bring? Want dit is sonder enige hoeha, wat jy net kom, en daardie ding wat daar persoon bind, dit bind. Die geheim is, ek kan nie vir 'n persoon bind, wat rook, as hy nie wil ophou rook nie. Dit doen geen doen. Geen doen. As 'n persoon drink, en hy wil nie ophou drink nie, help dit nie, ek gaan bid vir daardie persoon nie. Hy moet 'n wil hê om vry te kom. As 'n persoon dobbel, en hy het nie 'n begeerte om op te hou met dobbel nie, dan help dit nie dat jy dit nie. Want dit moet 'n amen in daardie persoon se gees maak, dat hy die vrymaking van God beleef
en na smag voor God hom kan help. Hy moet gehelp wil word. So wat u dan doen, wanneer daar byvoorbeeld iemand is wat liewers bewag is, wat drink, dan is die beste om sy kussing te salf. Om 'n sakdoek te salf en te bid vir die sakdoek en dit dan in die kussingsloop te sit en elke dag die hande op daai kussing te gaan lê en te sê, Here, ek maak die krag van die Heilige Gees oor hierdie persoon los. Ek bid dat wanneer hulle slaap, dat U met hulle sal praat en hulle slaap. Ek bid dat hulle U stem sal hoor en so doen jy wolf hê oor daardie persoon. En wanneer dan is dit goddelik, dan begin die persoon nader nie meer wil aangaan met dit waarmee hulle besig is nie. En kom sê, ek weet nie, maar ek is nie meer lus daarvoor nie. En dis dan, wanneer kom sê, goed, het ek jou toestemming om jou vry te maak en maak die persoon vry. Dis belangrik dat ons as gelowiges, veral in die tyd wat ons leef, ek wil amper sê, die promiskuïteit waarin ons leef, wat alles geregverdig is, wat alles ook in bloot is. Ek dink nog terug, toe Pietie in die weermag was, toe ek vir die koerant geskryf het, toe hulle oor kanker 'n artikel gehad het in die rapport op die derde bladsy is altyd baie belangrik, want jy lees mos moeiliker links as wat jy reg lees. Het hulle 'n groot kaal vrou daar gehad. Toe skryf ek vir rapport, julle is 'n gesinstydskoerant, en ek dink nie dat kanker regverdig so 'n kaal vrou, die sulke kaal borste op die koerant in 'n gesinskoerant nie. En ek vra dat hulle dadelik moet in ooreenkomstig met die artikel die regte foto's plaas. En Pietie weet nie sy ma dit geskryf nie en hy lees die goed in die briewekolom en hy sê vir sy pa, ek is seker is ma wat sê. Weet jy, as daar iets is wat ek in daai bemarkingskursus geleer het, is dat hulle sê, as een persoon opstaan vir 'n saak, en dit geld nou nog, as een persoon opstaan, een brief, verteenwoordig 1000 mense. So as 5 mense 'n brief skryf oor 'n saak, verteenwoordig dit 5000 mense. Ons het laks geword dat ons nie meer God se stem echo hier op aarde nie. Ons laat die dinge gebeur, ons sien nie goed en ons tree nie meer op nie, want jy dink, ag, hulle steur hulle nie daaraan nie. Hulle word verplig om hulle daaraan te steur as verskeie briewe kom so rondom 'n saak. Hoekom is dit nodig dat ons moet bind en ontbind in 'n gemeente, in die ruimte van ons familie, sodat die sonde wat binne in die gemeenskap is, wat onder die gelowiges gekom het, dat ons dit kan uitroei. So ons het 'n verantwoordelikheid om te kom in hierdie sondes wat in ons gemeente inkom, as ons weet van iemand wat dobbel, van iemand wat drink, van iemand wat verslaaf is aan drugs en goed, dat ons gemeentes kan skoonmaak, wat God het gesê, ons moet die eklesia, die gelowiges skoon kry. So die gawe van bind en ontbind is eintlik ons 'n verpligting op ons, om ons kerk skoon te kry, om die gelowiges skoon te kry, om hulle vry te kry. Sodat die vyand nie meer hou vas op hulle het nie. So dis inderwaarheid eintlik om daai persone so vry te kry, dat die vyand het geen houvas verder op hulle. Hoe kan ons die leuen van die vyand ontbloot, as ons dit sien, en ons tree nie toe nie? Dit kan alleen wees, as ons in aksie kom en toetree. Ek onthou, Karel is baie goed met dit, hy is uitstekend met vrymaking te doen. En ek onthou dat ek baie keer gedink het, ek wens ek het die boldness wat hy het, om goed aan te vat in die gees. En op die dag het die Here met my gepraat, spesifiek oor 'n vriendin van my, en vir my gesê, weet jy wat, sy is 'n gevangene van hierdie sekere self. As jy haar nie gaan help nie, dan gaan sy nie vrykom nie. Ek het dit aan die eklesia gegee,
aan almal gegee, aan die kerk gegee. Dit is nie vir enkelinge gegee nie. Sekere goed, sou ek sê, as jy met sataniste werk, dan sal ek seker as jy verskaal. Maar algemene goed, want jy moet kennis hê, jy moet weet wat die gees om aan te spreek. Daar sekere terme, sekere goed wat jy in sekere terrein aanspreek. Maar in die alledaagse lewe, waar ons sien dat die vyand toeslaan, wil ek vir u sê, ons het 'n verantwoordelikheid na mekaar toe, na ons familie toe, om toe te tree en te sien dat die vyand nie meer 'n mag oor daardie persoon hou nie. Maar wil ek vir u verduidelik ten laaste. Ons het 'n mag in ons hande. En ek kyk met daai Bybel wat daar lê. Daar's 'n man in die kompleks waar ons bly. Dieter het vir my gesê, hy wil altyd sien hoe lyk jou Bybel. Want op grond van hoe jou Bybel lyk, oordeel hy jou stand in die Here. En ek sit en werk aan my preek en ek werk uit my Bybel wat ek daar het. Maar sy buiteblad het al die agterkant het afgeval, die buiteblad het afgeval, hy lyk verweer. En die man kom in en hy sien my Bybel daar lê. Hy sê, hier kan ek sien as 'n gelowige, kyk hoe lyk haar Bybel. 'n Bybel wat nie lyk nie hoe jy hom nou gebruik nie. Ek wil vir u sê, God het gekom en hy het vir ons almal hierdie wapen gegee. Ons kan skrif spreek oor enige situasie. Daar lê krag as ons skrif spreek. So ja, ons bind en ons onbind, maar net so kan ons kom en ons kan skrif spreek oor 'n situasie. Kom ek wys u. Gee vir my Malaki 3 vers 10, baie dankie. Bring die hele 10de na die skathuis, sodat daar spys in my huis kan wees. Nou, hierdie hele ding gaan nou oor 'n gesprek wat ek hierdie week met 'n man gehad het. Wat vir my gesê, hy glo nie wat ek en Karel preek nie. Rondom hierdie vers. Hy glo nie. Want in die praktyk moet mens werk dit nie altyd so nie. Nou sê ek, die woord is kragtig. Dis 'n tweesnydende swaard. Hy kan inbeweeg. Hy kan dit wat op die onder wat op pad is na jou toe kan God, met hierdie woord kan hy dit vernietig. En hierdie man staar in die oë dat hulle besig is om sekere afdelings in sy werk uit te faseer. So hy staar in die oë dat hy sy werk kan verloor en die klop mense wat vir hom werk, ook hulle werk kan verloor. Maar ek weet dat daardie man betaal sy 10de elke maand getrou. Nou kom ons kyk, wat sê die woord? Wat sê die swaard? Bring die hele 10de na die skathuis, sodat daar spys in my huis kan wees. So met ander woorde, dat die kerk sy geld het om te kan voortbestaan. En beproef my tog hierin. Nou sê die Here, as jy jou kan bring, mag jy hom beproef. En beproef my tog hierin, sê die Here van die leerskare, of ek vir julle nie die vensters van die hemel sal oopmaak en op julle 'n oorvloedige seën sal uitstort nie. Nou, wat moet daai man doen? Hy moet gaan en hy moet sê, Here, ja, ek gaan Dinsdag met die persoon in die kar gesels rondom of hierdie pakket van my werk en my werkers nog gaan geld. Maar Vader, op grond van die belofte wat my 10de betaal, dat u sê daar sal spys in u huis wees, en dan sê u sal die vensters van die hemel vir my oopmaak en 'n oorvloedige seën oor my laat geskied. Het die persoon nodig om bang te wees? Nee. Ek sê, veg met die woord. Vat die woord, en wat ek opsig jy ook al die woord nodig het, dan vat jy die woord en jy sê,
dat geen onheil sal my tref nie. Geen skade sal na my toe kom nie. Ek aanvaar u woord en ek verklaar op grond van u woord, die oorwinning is myne, want u sê in u woord dat die oorwinning myne is. En dan, wat doen jy dan? Deel, wat doen jy dan? Bind en ontbind. Jy bind en sê, vyand, jy wat angs en vrees in my wil plaas, ek bind jou in Jesus naam. Kan julle sien, ons gebruik die Bybel, dan sê ons vyand, ek bind jou, wat vrees en angs in my hart wil bring. Ek kanselleer jou effek op my, dat jy dit op my wil bring. Ek vat dit nie, ek kanselleer dit, en ek bind jou nou, op grond van Matteus 18:18, wat my angs en vrees wil gee, en ek stuur hierdie gees van angs en vrees, nou na die voete van die Here toe. Ok, nou het ek gebind, wat moet ek nou ontbind? Plan van God. Guns van God. Nou ontbind ek die guns van God. En ek vra, Abba Vader, dat u vir my Dinsdag guns bo natuurlik sal gee. En dat u vir my die stryd sal kom stryd. Dat u vir my sal intree. Dat u my die regte goed op die regte tyd sal sê. En dan vra ek, Vader, dat u vir my vrede, wat alle verstand te bowe gaan, in my hart sal gee, dat ek rustig sal wees, want dankie Vader, ek hou aan u belofte van u woord vas, u sal dit vir my doen. Kan u sien, ons kan soveel dinge vir ons makliker maak, as ons net die woord vat, die woord toepas, die woord gebruik, en dan vir die vyand sê, hier staan nou, want u sal my siel nie aan die doderyk oorgee nie. U sal nie toelaat dat die gunsgenoot verderwing sien nie. Pragtig, nou kom jy en sê, ek gaan nie vrees nie, Vader, want u sê, ek sal nie verderwing sien nie. Ek prys u naam, ek loof u naam. Vyand, jy is gebind, ek sal geen verdere onheil vrees. Kan jy sien, gebruik die woord om jou gees te lig, om oorwinning te bring, en staan daar op, proklameer dit, hou daar aan vas en verklaar, aanhoudend, ek is meer as 'n oorwinnaar deur Christus wat my krag gee. Amen. Vader, ons kom in die woord van u, en ons bring u woord na u toe. Psalm 133 staan daar, when a brother dwelt together in unity, there the Lord commands a blessing. Here, u woord sê in Ezekiel, prophesy to the dry bones. U woord sê, if you establish and decree anything, so shall it be. U woord sê, wat ons toelaat, sal toegelaat word. Wat ons oopsluit, sal oopgesluit word. U woord sê, and let them rule and have dominion on earth. Vader, u woord sê, groter is hy wat in my is, as hy wat in die wêreld is. U woord sê, the same spirit that raised Jesus Christ from the dead lives inside of you. U woord sê, lewe en dood is die mag van die tong. Lukas 10:19 sê aan ons is die mag gee om op skorpioene en slange te trap, hulle mag te breek en hulle mag niks in ons doen nie. Openbaring 12:11 en ons het hom oorwin deur die bloed van die lam, deur die woord van ons getuienis, en dat ons tot ons eie dood en nie ons eie lewe lief gehad het nie. Vader, omdat jy 'n waarmaker is van die woord, omdat die krag van die Heilige Gees in ons is, kom verklaar ek oor elkeen nou, and we take dominion, and we release now upon everybody the plan and the will of God for this time and this being, right now in Jesus' name. Ons verklaar oor elkeen dat ons 'n streep trek in die Gees, en dat ons nou autoriteit vat, en Vader, ons kom breek die Amalekiete tot 1000 jaar terug, aan hulle pa se kant, 1000 jaar terug, aan hulle ma se kant, alle sondes, alle ongeregtighede, Vader, en nou in Jesus Christus naam, vat ons die swaard van die Gees, en ons sny nou in die hemel, op die aarde en onder die aarde, alle legal ground af. Ek verklaar dat alle negatiewe saad nou doodgaan. Ons verklaar elke demoniese opdrag wat gerelease is vir 'n tyd en 'n seisoen soos nou, dat daai opdragte gekanselleer is in die hemel, op die aarde en onder die aarde. Verklaar die vuur van die Heilige Gees om oor daai
negatiewe saak, negatiewe woord, selfs waar ons negatief gepraat het. And when we released our dominion, Vader, verklaar ons dat ons om vergifnis vra, dat ons in lyn praat met die vyand. En nou in die naam van Jesus Christus bring ek elke boetie, elke sussie, ek bring hulle finansies, ek bring hulle werk, bring hulle huwelike, bring hulle geestelike lewe, ek bring hulle geestelike autoriteit, ek bring die perfekte plan van God. As it is in heaven, I decree, so shall it be on earth. Ons maak het nou los vir hierdie seisoen. En ons kom verklaar, Lord, you says in your word, in Job, you says, do you command the morning? En ons verklaar nou in die naam van Jesus, we command the morning. Ons verklaar die môre. Ons verklaar vandag in ons môre. Vader, laat U inkom in ons môre. En dit wat U release het vir ons, waar U in die woord sê, Malachi, Vader, waar U sê vers 11, en ek sal die verderwer van jou lande afhaal. Kom ons dank ons U, dat die verderwer wat ingekom het in ons huwelike, die verderwer wat in ons emosies ingekom het, die verderwer wat in ons gees ingekom het, in ons finansies ingekom het, in ons werk ingekom het, daai gees van vrees, daai gees van negativiteit, daai gees van sukkel, Vader, dat daai goed gebreek is, deur die bloed van Jesus Christus, and we are blessed, and we live in overflowing, and we shall have joy, and we shall have peace, and we shall have the fullness of God, and we shall live from the fat of the land. Dit sal goed gaan met ons. Ons is meer as oorwinners. We are more than conquerors. We are so blessed, so highly favored. We are seated in heavenly places. We have dominion. We have no fear. Fear is running away from us. Father, ek dank U dat hierdie giants wat vir so lank regeer het, hierdie giants wat vir so lank gefluister het, soos die gees van Jezebel gefluister het, Vader, so kom ons nou in die naam van Jesus, en al hierdie magte wat fluister in ons ore, ons verklaar dat daai noise nou gekanseleer word, in Jesus Christus naam, en dat die gees van die waarheid, die enigste gees is, wat waarheid in ons lewe kom spreek, en die leuen van Satan word oor almal nou gebreek. Hulle sal loop in waarheid, hulle sal loop in oorvloed. They shall have dominion, and they have victory. But victory is established on the cross, in Jesus' name. Amen.